Dit is Sondag. Pas Sondag vra, hoe levendig is jij? Ons lees Paulus skryf in 2 Korintiërs 13 van vers 3 af tot 4. Julle soek mos 'n bewys dat Christus deur my praat. Hy tree nie swak op teenoor julle nie, maar bewys sy krag onder julle, want al is hy gekruisig in die swakheid van 'n mens, hy leef uit die krag van God. En in hom is ons ook swak, maar saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Dit sal julle sien. Hoor weer vers 4, daar die woorde wat sê, maar saam met hom sal julle uit die krag van God lewe. Vandag is die evangelie eintlik baie eenvoudig. Dis Paassondag en ons vier die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Op die derde dag het hy die dood opgestaan en Jesus leef. Dis die boodskap van opstanding. Jesus leef in ons en saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Dis iets om oor opgewekt te voel. Dis iets om oor vrolik en blij te wees. So die vraag is, hoe levendig is jy? As iets levendigs voel, dan is het omdat dit vol krag is. Ons praat juist van een kragdraad as levendig, omdat dit aan een kragbron verbind is. Die hele geheim van Jesus' komst naar die aarde is sy connectie met God, en is die connectie met God wat krag gee. Wanneer ek en jy aan Jesus behoort, word ons hele leven die kragveld van Jesus. Dan vraag ons vir hom, Jesus, laat my die opstandingskrag beleef, sodat of ek nou skoolgoed was, of hare kam, of liefhet, of werk, of ontspan, of wat ook al, ek dit in die krag van Jesus Christus doen. En dan is het nie meer net uit gewoonte nie. Ek doen dit omdat ek aan Jesus behoort. En omdat Jesus in my woon, doen ek het soos vir hom, saam met hom, van harte, met krag. Want saam met hom leef ek uit die krag van God. Wat bring jy die krag aan? Ek so 'n bietjie in die Bybel geblaai en ek wil net so 7 gedagtes gekoppel aan 7 teksverse noem. Nommer 1: lewe uit die krag of in die krag van gebed. Lukas 21 vers 36. Maar wees waaksaam en bid altyd deur dat jy die krag kan ontvang om deur al die dinge wat gaan gebeur behoue deur te kom en om voor die seun van die mens te verskyn. Jy sien, wanneer jy God opsoek in gebed, sodat jy een met Jesus word, ervaar jy krag wat jou sal laat bly oorwin. Nommer 2. Lewe in die krag van oorgawe, of soos die Engels sê, surrender. Handelinge 1 vers 8. Maar jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en jy sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Wanneer ons erken, ek kan dit nie self doen nie, I surrender, maar die Gees toelaat om dit in en deur my te doen, dan ervaar ons opstandingskrag. Nommer 3, lewe in die krag van genade. 2 Korintiërs 12 vers 8 tot 9 sê Paulus, driemaal het ek die Here gebid dat dit, en dit is die sogenaamde doring in die vlees, van my af weggeneem moet word. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Wanneer ons toelaat dat God ons swakheid ook gebruik, sodat daaruit iets goeds kan kom, dan ervaar ons opstandingskrag. Nommer 4. Lewe in die krag van die evangelie, van die goeie nuus. Romeine 1 vers 16 skryf Paulus, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dis 'n krag van God tot redding van elkeen wat glo, in die eerste plek die Jood, maar ook die nie-Jood. Jy sien, elke keer as ons dieper in Jesus glo, regtig glo, dan trek dit ook die ander goed reg. Daarom gee ons die hoop op die wêreld nie. Gaan ons met opstandingskrag elke keer die wêreld weer in en probeer dinge verbeter en verander. Nommer 5. Lewe in die krag van geloof. Efesiërs 6 vers 10. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Daar is 'n dieper dimensie. In die Here is daar die sleutel. Dis die opsoek van Jesus se teenwoordig dat jy 'n geestelike eenheid kan beleef wat so intens is dat jy juis weer hoop kry en juis weer kans sien. Nommer 6. Lewe in die krag van heilige ondervinding. Filippense 4 vanaf vers 12 skryf Paulus tot vers 13. Ek weet wat armoede is. Ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding. Om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly.
Ek is tot alles in staat, deur hom wat my krag gee. Wanneer ons terugkyk, dan besef ons, saam met Jesus kon ons ook deur die ergste situasies gaan, maar ook deur die beste situasies. En wanneer ek dit saam met Jesus doen, is dit nie net nog 'n ondervinding nie. Dit is eintlik 'n heilige ondervinding, ondervinding in die krag van Jesus. Nommer 7, die laaste ene, lewe in die krag van roeping, 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te doen. Dit kom deur dat hy ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Roeping is om te lewe tot eer van God. Dit is om te lewe in die genot van God wat jou geskep het, in sy skepping die genot te ervaar en jou hier wees as deel van God se plan te ervaar en met dankbaarheid aan te gryp. Hoe lewendig is jy in God se krag? Dis 'n lewe wat die opgestaanne Here Jesus verkondig en wat verklaar Jesus heers oor hierdie hele aarde en heelal. En saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat jy opgestaan het uit die dood, dat ons dit kan weer vier en kan herdenk. Dankie dat ons saam met u uit die krag van God kan lewe. Amen. Mag jy lewendig voel en saam met die opgestaane Jesus in die krag van God leef. Ons sal bly wees as jy help om hierdie inspirasieboodskap by nog meer mense te kry. Volg die skakel wat op die skerm is of onderaan aangedui is. As jy gereeld inspirasievideo's wil beleef, volg ons op die YouTube kanaal of volg ons op Facebook. En vind nog meer inspirasie by ons webblad www.inspireguru en let op, die guru word G-U-R-O-U-X gespel, inspireguru.com. Leef geïnspireerd.